Welkom by KS. Ek is Janoy Pretorius, hoofseun van 2020. En ek is Anay Venter, hoofdogter van 2020. Ons groet u egter nie vandag as 2020 se hoofleiers nie. Maar ons groet u vandag as die mees recente hoofstuk van die boek, geskryf deur Klerksdorp Hoërskool se leerders deur die afgelope 100 jaar. Ons nooi jou vandag uit, toekomstige KS-leder, om te kom kyk wat hierdie hoofstuk is so ver geskryf. Ooh.
Ek is Kayla van den Berg, sportvoorsitter van 2020. Ek het KS gekies omdat KS my die geleenthede en die stabiliteit gegee het wat geen of ander skool my sou gegee het nie. Ek is Anay Venter en ek is in KS want mens kry twee tipe mense. Mense wat in KS was en mense wat in KS wou wees. Ek, Lianay, het my happy place gevind. Net hier by KS. Hulle het my geleer om in hierdie oomblik gelukkig te wees. Want hierdie oomblik is my lewe. Onthou, moenie blinkertjies najaag as jy 'n hele skat net hier by KS kan kry nie. Ek is Christian van den Berg. Hier by KS is ons een groot familie. Niemand is ooit uitgesluit nie. Almal maak saak. Ek is Legionay van den Berg en ek het KS gekies want ons presteer op alle gebiede: sport, akademie en kultuur. Hier ondersteun ons mekaar en ons laat mekaar tuis voel. Ek is Lilike Burger en ek het KS gekies omdat hier nie kliks is nie. Almal is familie. Remember the words you told me, love me till the day I die. Surrender my everything cause you made me believe you're mine. Yeah, you used to call me baby, now you're calling me by name. Takes one to know one, yeah, you beat me at my own damn game. You pushing, I'm pulling away from you. I giving, you take. Young blood, see you want me, see you want me. Ons los jou nou met die maklike besluit om die belangrike keuse te neem van waar jy die volgende 5 jaar se hoofstukke gaan skryf.